Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 325 as we continue with the Afrikaans translation of the Holy Quran, en ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Afdeling 5 van hoofstuk nommer 24, die lig, the light, Surah 24, Surah An-Nur. Afdeling 5 van hoofstuk nommer 24, die goddelike lig. Allah, jaslik, hierdie is so 'n pragtige vers, nee, jaslik, ons moet dit weer en weer lees. Laat ek net sien. Ok, ek sal so doen. Ek sal hierdie lees, dan ek wil dit saam lees ook met die Engels, want dit is so 'n pragtige vers, man, jaslik. Maar laat ons dit lees. Allah is die lig van die hemele en die aarde. Die gelykenis van sy lig is soos 'n pilaar waarop 'n lamp is. Die lamp is in 'n glas. Die glas is soos 'n skitterende ster. Dit word aan die brand gesteek met olie van die geseënde olyfboom wat nog van die ooste, nog van die weste is, waarvan die olie lig gee, ofskoon die vuur dit nie aanraak nie. Lig op lig. Allah lei tot sy lig wie hy wil. Allah stel gelykenisse vir die mense voor, en Allah is die weter van alle dinge. Wat 'n pragtige vers, right? Dit is 'n huise wat Allah toestemming verleen het om verhoog te word en waarin sy naam geloof word. Daarin word sy naam verheerlik soggens en saans. Mense wat nie deur handelsware of deur sakke bedrywe agteloos geword het in die aanbidding van Allah of die onderhouding van die gebed of die gee van offergawes nie. Hulle vrees die dag waarop harte en oë sal ronddraai, sodat Allah hulle vir die beste van hulle dade kan beloon en hulle meer van sy oorvloed kan gee. Allah gee sonder maat aan wie hy wil. En die ongelowiges, hulle dade is soos 'n ligspieeling in 'n woestyn, wat vir die dorstige man soos water lyk, totdat wanneer hy daar kom, hy niks vind nie, want dit is 'n mirage, né? 'n Mirage in die desert. En hy Allah by hom vind, wat hom sy rekening ten volle vereffen, en Allah is vlug met die afrekening. Of soos duisternis in 'n diep see, waar golf bo golf hom oorstelp, en waar bo 'n wolk is met duisternis bo duisternis, wanneer hy sy hand uitstrek, kan hy dit skaars sien, en die een aan wie Allah geen lig gegee het nie, vir hom is daar geen lig nie. Right? So this particular section starts off with light upon light upon light, and it ends up with darkness upon darkness upon darkness, showing the difference between those who are the believers and those who are the unbelievers. Believers are in the light and the unbelievers are in darkness. Right? So let's continue. But as what I said, let's just read this together with the English reading of the Quran. That's 362, right? 326 episode 3. So join me in the next episode as we read just this particular verse met die English saam naby, right? Lekker bly, alhamdulillah.